besig. Ek gaan nou maar probeer vir Hugo hier kry. As dit nie werk nie, kan ek nie vir jou doen nie. Kyk gou mense, we were busy with the Mpumalanga question. Ons het klaar mos die bankrekening gedoen. Kan julle onthou? Ons het klaar die bankrekening klaar gemaak. So ons moes gegaan het na ons het klaar oor die oorrol van geld gepraat. Ons het klaar gepraat oor watter probleme kan ons kry. Toe moet ons gaan na die krediteure versoening. Ons is besig gewees daarmee, is dit reg? We still busy with creditors reconciliation. Dit is reg? Kom ons kyk gou daarna. Let's have a look. Ons het gekom tot hoe ver, want ek kan glad nie onthou nie. Ons het klaar nommer, toe ons afgemerk het, het ons gekom, ons het klaar die korting reggemaak, onthou julle? Die discount. Onthou, ons het gesê, ons kan 3,532 kry. They said we can get 2,532. So we took 1,000 rand too much en hulle het sommer glad nie opgesit het. Ek dink dis waar ons het geëindig het. Het ons hierdie ook gedoen. Het ons nommer 4 gedoen? Kyk of ons nommer 4 al gedoen het. Nommer 4 was die ons het 'n fout gemaak. We made a mistake with number 4. We've done that one as well. Is JD not coming back to school this do you know anything about JD? Okay. So ons het klaar, dan nommer 5 was die korting, die handelskorting. Of ons nog dit gedoen het, dink ek. Nee, ons nog nie dit gedoen nie. Right, a trade discount was deducted on the invoice 396. DM suppliers het dit nie in ag geneem nie. They tell us they will put this on the statement next month. So let's have an invoice 396. We have 8829 en hulle het vir faktuur 396 9,810 rand. So they have too much. They said this 10% is 981. So hulle volgende maand van ons rekening aftrek. So they forgot about this. Inside your creditors reconciliation statement, discount, trade discount omitted, handelskorting weggelaat. I've shown you the amount, but jy kon ook so gesê het, you could also have said 9810 times 10%. Dan gaan jy nog steeds 981 rand kry. Is julle by daarmee? Are you fine with that? Because it's discount, they're supposed to minus this from our account. Is julle by mense? Next little step, volgende stapie. Was die laaste enetjie, they tell us that the statement shows transactions up to the 25th. So wat ook al ons na die 25ste by ons boeke het, gaan hulle nie hê nie. So this is in our books, invoice 407, it's not in their books. So by krediteure versoening gaan jy hê faktuur 407. This was after the 25th. Invoice means we bought, ons het gekoop. So they're supposed to add that to our account. Hulle moet by ons rekening bytel. Is julle by daarmee? Are you fine? En dan die laaste, ons kyk nou af, ons het nou al alles afgemaak. Yeah, everything was ticked off. Ek het daar kom. Hierso kon ons nie die 29 rand hê. The 29 rand, the interest that they charge is not in our account. Dis nie in ons boeke nie. So ons gaan nog daai 29 rand by ons boek moet gaan bytel. Ek weet dit in 'n ander kleur skryf so jy kan sien. So. Dit moet nog by ons rekening bygetel word. Is julle my daarmee? In our book means in our credit ledger, we will have to add the 29 rand. Dis die rente van die 29 wat by ons rekening getel word. Hierdie kan jy verstaan. What do we need to do now? We need to calculate the new balance. Ons moet die nuwe saldo bereken. That's the balance they started with. Dis 'n fout wat ons gemaak het. This is the discount they said we must cancel. Dis die verkeerde faktuur wat ons gemaak het. And this one, the interest that we still have to add. Is jy by hiermee? Dis hoe vir ons nou sê. Weer. Nog maar ek kan share en nou ek ons beloof gaan dit goed reg maak, maar dit is hoe ver dit is belofte. Ag kom man. En my nou toe is so met jou sukkel nie. Right.
Is julle okay? Dit wil afgegooi nou. Ja, kyk al. Ek kan share kry. Okay. Is julle alright hiermee mense? Are you fine? Ek wil nie die screen share, kyk daar. Dan die volgende, by die start their statement. Remember, we cannot correct their statement. All we can do is prepare a creditors reconciliation statement en dan volgende maand wanneer ons die staat kry, gaan ons kyk of dit nou op die staat staan. Dit is what their statement said we owed them. Dit was die fout wat hulle gemaak het. This is the discount that they said they will give us next month. Dis die handelskorting wat weggelaat het. Hulle gaan dit vir ons volgende maand ons rekening sit. This is the invoice after the 23rd. Daar is die nuwe saldo. Dit stem nou ooreen met ons. Is julle reg mense? Dan die theorie. Two benefits of electronic funds transfers. Kyk gou mooi. In die eerste plek is dit baie goedkoper, né? It's baie goedkoper dan as wat jy met 'n cheque betaal of wat jy debieorders het. Electronic funds transfer is basically that you don't get charged. It's omtrent R1. Dit is so duur nie. Daar's minder bedrog en jy sal less fraud and theft than with checks, want as jy, dis net jy wat as jy details moet vir jou bank. So if you give your details to somebody else, that's on you. Dis niemand anders as jou eie skuld nie. And then payments can be made anytime. Jy kan enige tyd geld betaal. Jy kan dit 3 uur in die môreoggend doen. Dis nie jy hoef jy kantoor oop te maak nie. And normally the funds are available quicker. Die persoon wat jy betaal kry vinniger sy geld. Is julle by daarmee? Wat is twee gevolge vir die besigheid as hulle nie hulle krediteure betyds betaal nie? Jou eerste gaan jou rekening rente kry. They're going to add interest to our account. Secondly, the credit rating of the business will be negatively affected. Want jy gaan hulle gaan by die kredietbureau gaan jy as 'n stadige betaler gelys word. Your business will be flagged as a slow payer. If your business are flagged as a slow payer, you do pay your accounts, but you take it. So that is a warning sign for other businesses. If you open an account, be careful. This business takes a while to pay their debts. En dan laastens, as jy sommer glad nie betaal nie, if the business doesn't pay at all, then you will be blacklisted. And that means you will definitely not be allowed to open an account. No responsible other business will allow you credit because you are not to be trusted. Is julle by hiermee? Enige vrae oor dit? Kan ons gou gaan na die vraag oor die vraag 1 van Noord-Kaap, want dit gaan ons meer oor debiteure en ons het nog nie debiteure geoefen nie. So kom ons kyk gou na die vraag in Noord-Kaap wat oor Daar was ook 'n krediteure versoening. Ek sal gou daarna kyk. Maar ek wil nie so baie tyd daaraan gee. Ek wil eerder gaan kyk na die krediteure versoening. For this one, you had to do this in the list that they gave you. Ek gaan gou daaroor praat, maar ek wil nie so baie tyd hier aangee nie. Ek wil net ons klaar kom by die ander werk. Die eerste enetjie sê hulle vir jou, ons kyk eens wie is ons. Who are we? We are broad stores. En Ashes beperk is die besigheid by wie ons koop. So Ashes Limited is our creditor. And we are broad stores. So anything that Ashes Limited did wrong or forgot to do must be on the creditors reconciliation statement. Enigiets wat ons broad stores nie gedoen het nie, moet in krediteure grootboekrekening van Ashes beperk reggemaak word. Is julle by daarmee? Right. First one, a payment by broad stores. Ons is broad stores, jy het betaal, maar ons het vergeet om en dit in die krediteure grootboek en is in die rekening weggelaat. So as ek nou reg kan onthou, het hulle A-somme vir ons gedoen. We forgot, we are broad stores en Ashes het ook vergeet. And we paid them, so ons gaan 'n minus hê en hulle moet 'n minus hê. Is jy daar reg daarmee? Then number B actually,
sê vir jou 'n faktuur vir soveel rand se goed wat ons gekoop het, is op die staat, maar is nie in ons boeke nie. So where do we need to write this? In our books. So in ons boeke moet ons plus 87,000 doen. It is on the statement, so I'm not going to write anything on the statement of account. Die volgende enetjie, number C, tell us, an invoice received from Access Limited was recorded correctly by Broadstores. So, R28,000 is die faktuur en ons het dit reg geskryf. Ons is mos Broadstores. Wat het by die rekening gebeur? Their statement shows 21,100, but they made a mistake. As hulle fout gemaak word, moet hulle die fout gaan regmaak in hulle boeke. They had 21,100, it's supposed to be 28,000, so hulle moet die verskil gaan bytel. Hulle by hiermee. Number D sê, Broadstores, dus ons het die korting van R1,350 reg aangeteken. Ashes het dit nie gedoen nie. So who made the mistake or who left something out? Ashes. And it's discount, so they must minus the discount. It is in our account. They tell us Broadstores recorded it correctly. Number E. Die rekening staat sê rente van 730 en dis 'n interessante een hierdie want mense dink dis 'n dubbel. They tell you the statement of account reflects interest of 1030 on the overdue account. So let's vir ons R730 by ons rekening gesit. Hulle het dit in hulle boeke gedoen. Then they tell you Access Limited acknowledged that an error had been made. So hulle het al 'n fout gemaak. Hulle sê nie hulle het te veel of te min, hulle het heeltemal 'n fout gemaak. And they promised to reverse the entry. So hulle gaan volgende maand daai R730 van ons rekening afhaal. Not then writing in another amount. They're completely going to scrap the 730. So dit is hoekom hy nie 'n dubbel is nie. We are so used to looking for a double that if you read quick, then you think you must have minus 730 and another minus 730. Het julle gesien mense? So jy moet versigtig wees vir daai enetjie. That shouldn't have been in the first place. If it's a wrong amount, it's a wrong entry. Should not have been there at all. Is jy daarby daarmee? Okay. Number F, a debit note was incorrectly recorded in the debietnota uitgereik na value CC. So ons het goed teruggestuur na value CC. So we wanted them, they must deduct it from our account. What did we do? We deducted it by mistake from the account of Ashes. So ons het die fout gemaak, weer is iets wat glad nie daar moet wees nie. So it's only plus, remember a debit note means we returned. So as ons terugstuur het ons afgetrek. We were not supposed to deduct at all. So we need to add the R2,000 back. Weer eens nie 'n dubbel nie. So hy sê in die vraag het hulle 2 keer die hele ding getoets. Here they testing a mistake that they made shouldn't have been there at all. Dis is 'n fout wat ons gemaak het wat nie daar moes gewees het nie. Dis dieselfde beginsel wat getoets word. Is jy by hiermee? Then number G, nou moet G is die dubbel ene. Number G tell you a credit note received from Ashes Limited, ander woorde ons het goed teruggestuur. Het ons gaan skryf as 'n faktuur. Instead of minusing the 5,350, we added the 5,350. So nou moet ons die fout gaan regmaak. The first minus will be to cancel the wrong entry, and the second minus will actually be to put the amount in the correct column. Is julle by hiermee? So daar is die dubbel ene. So just be daar gehad plus 4,000. Want ek het nie reg gelees nie. I thought that we made a mistake and we must correct it. We made a mistake, but the correction is taking it completely out. Is julle by hiermee? Dan number H, number H. Ashes Limited included returns of 1215 on the statement. Hierdie was ander kliënt wat teruggestuur het. Dis presies dieselfde beginsel as E en F en G. Iemand anders het teruggestuur, toe trek Ashes dit van ons rekening af. Dit moes nie van ons rekening afgetrek geword het, so jy moet dit maar weer gaan bytel. 3 keer dieselfde beginsel getoets, 3 times. Mistake was made,
The mistake is shouldn't have been on the account at all. It's not should have been on the account in a different column. Dis hier was glad nie daar gewees het nie. So hierdie vraestel, julle weet mos mevrou X, sy is die groot baas van rekeninge in die Weskaap. Nou met hierdie vraestelle wat jy nou gaan skryf, stuur sy dit vir jou terug. En dan sê sy vir jou, jy het al klaar dit daar gevra, jy kan nie weer hier vra nie. So whoever approved these, whoever was the moderator of these papers didn't do his job properly because it's 3 times the same principle. Something that was written in that should not have been there at all. Daai 730 moes nie daar gewees het nie, moes nie. So is 3 keer dieselfde begin. So that means if you got this one wrong, you saw that as a double. En jy sien hom as 'n dubbel en jy sien hom as 'n dubbel het jy 3 keer dieselfde fout gemaak. So in our office we're not allowed to do that. Sy stuur dit regtig vir jou terug en sê jammer. Ons kan nie hierdie vraestel so vra nie of die vraag so vra nie want dis nie gebalanseerd nie. Dis dieselfde ding wat jy oor en oor vra. And then the last one, number I, goods purchased was recorded, maar dis nie op die rekening nie, want die rekening was gedateer 25 Augustus, so you have to add that to the account. As jy optel, is die 2 bedrae dieselfde. Is jy by hiermee? Right. Now we get to what we actually want to do. Hulle vra vir jou nou, jy kan maar verseker, think carefully. Remember, reconciliations is in paper 2. Jy die versoenings wat jy kan doen is bank, creditors and debtors age analysis. Dit wat jy moet kan doen. We've done creditors and bank last year. Oor en oor en oor. Wat het hierdie jaar bygekom? Debtors age. So wat dink jy? As hulle, remember, there's no way we can let you do all 3. Maar een van die 3 gaan sekerlik die debiteerde ouderdomsontleding wees, want dit is mos heeltemal nie. Right, in the first one, they ask you need to calculate the percentage of debtors balances that are within the credit policy period of the business. So hoe moet jy nou gaan kyk? Jy moet gaan kyk wat is die kredietbeleid en wat sê hulle hoe lank kry die debiteure tyd om te betaal. In this policy you must can look and see, remember they want to know within the credit policy period, that means if we give them 30 days, how many of the debtors are only owe you money for 30 and for current. Dis hulle eintlik vra. So dis nie die agterstallige nie, dit wil sê alle gelde wat ouer as 30 dae is agterstallig. They want to know who are in the credit policy, who is adhering to the credit policy. Dan moet jy gaan kyk na huidig en na 30 dae. Now there is your list, your debtors age analysis. 30 days and current is the people that are not overdue. Vir 30 dae skuld hulle 9,380, vir huidig 10,120. So together, what percentage is that together of your total debt? Dis wat hulle vir jou vra. So let me show the calculation. Kom ons kyk gou na die berekening. This was the 30 and the current gives you 19,500. Die 19,500 gedeeld deur die totale skuld van die debiteure times 100 gives you 61.3%. Is julle by hiermee? Are you fine? If I ask you who did not adhere to, dan sal jy die 60 en die 90 dae vat, divide by your total debt. Is julle by? Normally they always ask who is not adhering, wie voldoen nie. Hierdie keer het hulle alle kant om gevra, wie voldoen? Wees versigtig. Pampoen se kind het die ander kant om uitgewerk, toe ek het self gedoen het, want ek lees mos nie ordentlik nie. Then number 2, the business is not controlling its debtors effectively. Gee 3 redes hoekom jy met hierdie stelling sal saamstem. Dan moet jy name van die debiteure gee en ook syfers. Nou wat moet jy gaan kyk? Wanneer kyk jy as 'n mens moet gaan kyk of debiteure korrek beheer word? First of all, you must check and see how many debtors or which debtors are not adhering to the credit time, credit period. As jy sê 30 dae, dan kyk jy wie skuld langer as 30 dae geld. One of the rules in our credit policy is you get 30 days to pay. So jy moet gaan kyk wie skuld langer as 30 dae. En dan skryf jy die naam neer en jy sê hy skuld nou al soveel vir langer as 30 dae. Is jy by? The second thing
Which of the debtors does not adhere to the credit limit? Kredietperk. Now you must remember, a debtor will buy until you don't allow him to buy anymore. So if the credit limit is 10,000 Rand, and the debtor now owes 12,000, it's your mistake because you allowed the debtor to buy more than the limit you set. Until jy stel mos die kredietperk vas. So again, go and have a look, which of the debtors owe more than their credit limit. Dan sê jy, Piet die skuld 12,000 Rand, maar sy kredietlimiet is 10,000. Is julle by daarmee? And then the last thing, so you look at credit period, when are they paying, the payment period, wie skuld meer as wat hulle mag skuld, and the last thing is, who is allowed to buy even though they are not adhering to your credit policy? So wie kon gekoop het, indien hy skuld al klaar meer, of hy het nie sy skuld betaal en hy word wragtig toegelaat om weer te koop. Is julle by daarmee? So in this one, let's have a look here, what happened in this one. Mr. Nell his credit limit is 8,000, he owes less than his credit limit. So hy hou by sy kredietperk, but he owe money for 60 days. So what is Mr. Nell's problem? How are we not controlling or our control measure in this case is we allowed him to not pay his account. His account is overdue. Meneer Ras, sy kredietlimiet is 5,000. Hy skuld 6,120, so met hom jy heeltemal groot gemors toegelaat. You allowed him to buy more than his credit limit. Can you see that? Hy sê agterstallig nie, maar hy het te veel gekoop. Is julle by daarmee? Mr. Box, his credit limit is 4,000. His total amount that he owes is that. His current is that. So he's actually a very good creditor. You are actually, your control on this data is actually good. Is julle by hiermee? Meneer Standers skuld sy kredietlimit 6,000. Hy skuld 6,000. Hy het vir die huidige maand 1,500 gekoop, but he owes more than 60 days, he owes 4,500. So whoever allowed him to buy this 1,500, and that must be somebody in your business, did not check to see that this guy's account is totally overdue. So daai mannetjie het, wie ook al dit toegelaat het, sy beheer oor die kredietkeer was nie goed nie. Is julle by hiermee? And then Mr. Sadi, credit limit is 10,000, hy skuld 10,600 meer as sy kredietlimiet. En verder skuld hy ook al vir 60 dae bedrag. So the only person here that is actually treated correctly is Mr. Box. Is julle by hiermee? So kom ons kyk gou na hulle antwoord. Ek het dit nou eintlik gesê, maar ek kan gou kyk daar. Debiteure betaal nie hulle rekeninge binne die 30 dae nie. Wie is dit? Debtors exceed the credit limit, wie is dit? En hulle kan nog steeds koop alhoewel hulle nie ons die kredietterme hou nie, wie is dit? Is julle by daarmee? Are you fine with this? Dit is al wanneer jy kan kyk. Who's not paying on time, who's owing more than what the credit limit is, and who was allowed to buy even though his account is overdue. Dit is al wanneer jy kan kyk. Jy kan nie kyk of hy verledelik is nie, dis nie wet. Dan sê hulle vir jou, Susie, ek glo dat haar debiteure klerk nie die regtig check om te kyk of die potensiële klante kan krediet kry nie. Nou wat gaan jy nou vir haar sê, hoe moet sy in die toekoms werk? Nou dan kan jy baie goed sê. Make sure that you see this person has a legal ID. Ek het nie geweet nie, maar Jacques Kliegard het 'n onwettige vals ID gehad, sodat by die klas kan ingaan voor hy 18 was. Hy wys dit vir my gisteraan. Ek kyk hier sê sy foto op, vreeslik mooi, ander naam. Kan jy dit glo? En of volgens dit was hy al 20. Hy het werklik van die 16 was. Maar is goed, ek het nie geweet nie. Goed, ek het dit nie geweet nie. So, blijkbaar kry mens baie makkelijk so 'n ding te koop. Of hy ry by 'n pel. Ek het dit nie geweet nie. Daar moet 'n bewys wees van 'n huisadres. Remember, you must have a street address, because what happens if this debtor doesn't pay you? You will have to send him letters, registered letters. You will in the end have to summons him to court. As jy 'n posbusadres het, wie woon in die posbus? Net die muis. So jy moet 'n physical address hê. Is jy by daarmee?
Dat jy kan vra dat hulle moet 3 kredietverwysings gee sodat die debiteur kan gaan bel. As ek aansoek doen by Eckers, gaan ek sê ek het 'n rekening by Fushini. They will phone Fushini to see if I am paying my account the way I should. En jy moet 'n bewys van inkomste hê. Can be either salary slip of jou bankstaat waar daar elke maand op dieselfde dag geld inbetaal word, dieselfde bedrag inbetaal word. Is julle by mense? Are you fine? En ek dink dit was die hele vraag. Is julle alright? Right, let's go back to Mpumalanga. Mpumalanga had another question. Ek het gevra, het julle daai vraag gedoen oor die voorrade? Aan inventory valuation, ek het gou gehuise vir Hugo terugkry. Of wat ek probeer, man. Ek weet nie of het eintlik regtig help nie, maar toe, man. Daar is Mpumalanga. Heel eerste moet jy gaan kyk, met kyk watter soort voorraadstelsel daar is, what type of inventory system they tell you about, either continuous or periodic. Dit sal meeste van die tyd periodiek wees, want ons wil weet dat jy weet hoe om koste van verkoop te bereken. And what is the method of valuation? By the way, ek het, julle weet, dit lê hier so, jy kan vat so vandag as jy, maar ek het nog nie tyd gehad om te stapel nie. The exemplar papers that the DBE sent, I wrote out the paper, the answer sheet and the memo. Vraagstel 2 moet jy nog onthou, dit is mos hoe die vraagstelle min of meer aan die einde van, dit is mos hoekom met 'n voorbeeld vraagstel is, né? Check paper 2, it's not easy. Vraagstel 2 is nie maklik. Kyk 'n bietjie na vraagstel 2. Daar's nog, hulle het byvoorbeeld al 3 voorraadstelsels gevra. Al 3. First in, first out, weighted average and a specific identification. Jy moet maar gaan kyk daar. Dis nie maklik nie. Jy moet bietjie mooi gaan kyk daar, hoor. Right. Voorraadstelsel, die eerste vraag wat hulle vir jou vra, remember inventory is actually just have to do with calculations. Hulle vra jy moet die waarde van die slotvoorraad bereken van die smart television set. Hulle gee al klaar vir jou hoeveel TV's voor. They tell you there's 145 TV's. Hulle sê dit vir jou. Jy hoef die eerste gaan tel nie. Hulle wil die waarde weet. If it's first in, first out, dan weet jy, die voorraad wat jy laaste gekoop het, sal definitief deel van jou eindvoorraad vorm. And maybe the inventory you bought before the last, you will also, van die eerste lot is klaar verkoop, because that is what first in, first out means. Verkoop jou ou voorraad eerste, hou jou nuwe voorraad agter. Is jy daarby? So we had in total 145 items at the end of the year. Dit bestaan uit die 90 wat jy laaste gekoop het. And if you look at the information, hulle het vir jou gesê hoeveel hy 90 gekos het. 411,750. Hulle sê vir jou, jy hoef nie eens uit te gaan werk nie. Dis klaar daar. Remember we have 145. So the other 55 must be the stuff that we bought on the 25th of August. En nou moet jy dit gaan uitwerk. Dis hoeveel dit per eenheid kos. That was the total carries, die totale vraggeld. So hoeveel was die vraggeld per eenheid? 125. So what is the total price per unit? The 4750 plus the 125. Is jy daarby daarmee? So dit wat ek gedoen het. Dit gaan uitwerk. Die 55 eenhede, hulle kos, ek het stil net weg wat jy kan sien, maar you actually don't need this. Jy het dit eintlik regtig nie nodig daai nie. Kom ons maak dit sommer swart dat jy dit kan sien nie. Maar jy gaan nog steeds kan sien. Jy het eintlik nie nodig. You actually don't need this. Want dit is klaar vir jou gegee. But you need to calculate the 55. It was 4750 plus the transport fees. Gee vir my dit. So what is the total value of my closing inventory? That plus gives you this. Is julle by daarmee? Is almal by. Right. Dan moet jy die koste van verkope vir die jare bereken vir hierdie TV-stelle. You know that we are using the periodic system. Wat beteken? Jy gaan bevind voorraad moet hê, plus jou netto aankope, plus vraggeld, maar vraggeld was ingetel hierdie keer, minus jou closing inventory. Jy het begin voordat dit hulle vir jou gegee. How did you get net purchase? Wat moes ek gemaak het? Remember all this given. That is your total purchases. Daar staan dit.
Daar staan die retoure, the returns. So how do I get net purchases? Total minus my returns. Is klaar gegee, jy die sommetjie kan doen. So ek dit doen, if I do that, minus the closing inventory wat jy uitgewerk het nou net, gives you cost of sales. Hoe sal die punte gewees het? 1, 2, 3, 4 accepted whatever you have there, 5 accepted, want ek kan nie vir jou hier, jy het moet die sommetjie reg gedoen. So al is jou bedrag daar verkeerd, and you've used it correctly, gaan jy nog steeds die 5 punte kry. And everything else was given, jy moet nie die sommetjie kan doen. Is julle by hiermee? Okay, nou hier het ek en Gerwin vanoggend oor gepraat. Gerwin, kan jy sien hierso? Ja. Sien nie. They tell us how many days, maar hierdie, as jy die memo kyk, gaan jy sien, dis verkeerd, is met hierdie kant omwerk. Ek het gou hierso. Dis mos gemiddelde koste van verkope gedeel deur gemiddelde voorraad. Nou, dis mos vir they want to know how many days did it take us to sell this 145 television sets. Ek net, wat ons doen, ek gaan net gou hier uitwerk. Ek wil dit weghaal daar. We need to calculate the days, a number of days inventory on hand. Dit is vir die aantal dae se voorraad voorhande bereken. Is julle by daarmee? Dit is mos koste van verkoop. Is dit gemiddelde voorraad gedeelde koste van verkoop, Gerwin? Gemiddelde voorraad gedeelde koste van verkoop. Ek het my goed verkeerde kante, want die memo is heeltemal verkeerd. Gedeelde koste van verkoop. Is dit so om, né? Maar met die aantal dae, ek wil gou hier sit. Deel weer, maar met dit kom in gou gedit. Ek het dit vir meneer Sindien nie gebel, want hulle memo, dis vir my, ek het partykeer onthou memos is opgestel net deur mense, dan kan ek aan foute maak. Right, kom ons werk gou dit uit. 5, 3, 2, 4, 3, 7, 5 gedeel deur 1, 4, 5, 6, 1, 2, 3, maal 3, 6, 5. Dan kry jy 133,47, which gives you 133.5. Hulle het 191 of 192 dan dat 'n verkeerde berekening gedoen. Is julle by hiermee? Are you fine with this? Is julle seker? Okay. Volgende vraagie was gewees, interne kontrole. Jy moet gaan kyk. Ek weet nie wie julle is op Vrydag in die skole. Ek gaan dit klaarmaak, maar ek het vir my ander klas gevra om vanmôre Limpopo se vraag oor vervaardiging te doen. The Limpopo question on cost accounting. Limpopo se vraag oor vervaardiging.